Kom ons lees vandag verder uit Johannes hoofstuk 1 vanaf vers 29. Die volgende dag sien Johannes Jesus na hom toe kom en hy sê: "Kyk, die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. Hy is die een van wie ek gesê het: Na my kom 'n man wat belangriker as ek is omdat hy voor my was. Ook ek het hom nie geken nie, maar juis daarom het ek gekom en doop ek met water sodat hy aan Israel bekend gemaak kan word." En Johannes het getuig Ek het die Gees uit die hemel sien neerdal soos 'n duif en hy het op hom gebly. Ook ek het hom nie geken nie, maar hy wat my gestuur het om met water te doop, hy het vir my gesê: "Hy op wie jy die Gees sien neerdal en bly, dit is hy wat met die Heilige Gees doop." En ek het gesien en getuig: "Hy is die seun van God." Nou jy hulle sal onthou met die vorige verse was daar 'n hele streyery wat ontaard het rondom Johannes die Doper. En die fariseërs en die priesters en die Jode het vir hom gevra: "Wie is hy? Wie dink hy is hy nou eintlik dat hy sommer so kan doop?" Mien die doop is immers gereserveer vir die beloofde Messias, vir die Christus, vir die profeet waarvan Moses geprofeteer het in Deuteronomium 18. Die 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 doop is eintlik vir vir die Lam van God wat sou kom, soos Jesaja ook geprofeteer het. En dan maak Johannes baie duidelik en hy sê: "Hy is eintlik niemand nie." Hy is nie eers werd om die voete te was van van die beloofde Messias nie om sy sandale af te haal nie. Al wie hy is as Johannes die Doper is maar net die een wat sal wat getuig, wat vooruit verkondig dat die een wat na hom kom, die Christus is. Jesus wat die of althans die Christus wat die Lam van God is, hy kom na Johannes en Johannes is geroep om die pad gelyk te maak vir hierdie Messias. En dit is wat Johannes verduidelik wat die doel van sy doop ook was. Juist daarom het ek gedoop sê hy met water sodat Jesus aan Israel bekend gemaak kan word. Johannes se doop is 'n doop met die oog op Jesus Christus. Dis 'n bekeringsdoop. Dit is 'n doop om mense te wys na die een wat naam sou kom, die Christus, die lam van God. In Johannes sê hy is met 'n mandaat gestuur Hy wat my gestuur het sê hy met anderwoorde die Vader. Die Vader self het Jesus het vir Johannes die Doper gestuur om met water te doop en hy het vir my gesê God het vir Johannes gesê hy op wie die Gees sien neerdal en bly dit is hy wat met die Heilige Gees doop. So Johannes Johannes sê hy self het nie mooi verstaan wie die lam van God is nie. Hy het nog nie presies geweet watter een van die mense is Christus nie. Hy sê dit self. Hy erken dit hier uh, twee keer. Hy sê ook ek het hom nie geken nie. Net soos hulle, die fariseërs, net soos die priesters en die Jode, ek weet ook nie presies wie hy is nie, sê hy. Ek het ook nie mooi geweet nie. Vers 33 sê dit ook, ook ek het hom nie geken nie, ek het nie presies geweet nie. Maar wat het vir Johannes oortuig dat Jesus die lam van God is? Ons lees in Matteus 3 hoe Jesus na Johannes die Doper toe gekom het sodat Jesus ook gedoop kan word. En daar het iets gebeur met Jesus se doop. Die Heilige Gees het soos 'n duif op Jesus neergedaal en op hom geblei. En Johannes sê dit is wat vir my die deurslaggewende ding was. Dis toe ek besef het Jesus is die Christus. Jesus is die beloofde lam van God nou lam van god hierdie uh, woorde in vers 29 is 'n aanhaling en verwysing na die profesie uit Jesaja hoofstuk 53 Jesaja 53 vers 6 en 7 wat sê ons het almal soos klein vee gedwaal maar die Here het ons almal se sondeskuld op hom laat neerkom hy is mishandel uit sy mond nie oop gemaak nie soos 'n skaap wat ter slagting gebring word die lam van god desty profeseer Jesaja en Johannes sê ek het besef in eens die Jesus gedoop word en die Heilige Gees daal op hom neer toe besef ek hier's hy hier's die een waarvan Jesaja gepraat het hier is die lam van God hy is die een wat die sondes wegneem hy is die een van wie ek moet getuig hy is die een van wie my doop moet vertel waarna toe die hy's die een waar, waarheen waarna toe die mense hulle moet bekeer Jesus die Christus en wat vir al vir Johannes die antwoord gegee het wat vir alverhom duidelik gewys het dat Jesus die Christus is is dat die gees nie net op Jesus neergedaal het soos 'n duif nie maar dit het op Jesus gebly Nou wil ek jou gou herinner wat beteken die woord Christus Christus beteken gesalfde So wat met Jesus se doop gebeur toe die Heilige Gees op hom neerdal en op hom bly is Jesus word gesalf. Hy word gesalf as die lam van God. Hy word deur die Vader self aangewys as die gestuurde profeet waarvan Moses gepraat het. Hy is die Messias waarvan Jesaja geprofeteer het. Jesaja het dan Jesaja 11 vers 2 die volgende profesie gemaak. Die gees van die Here sal op hom rus. In ander woorde, die lam van God wat sal kom. Die gees sal op hom rus, die gees van wysheid en insig, die gees van raad en sterkte, die gees van kennis en ontsag vir die Here. So Johannes is besig om uit te kyk vir iemand wat voldoen aan die profeesie van Jesaja. En toe Jesus na hom kom en die gees daal op hom neer en die gees bly op hom toe besef hy Hierdie een is die een waarvan Jesaja gepraat het. Die Gees bly op hom. En dit is so besonders want die Heilige Gees het in die Ou Testament nie die Heilige Gees was in die Ou Testament werksaam in die gelowiges natuurlik dit is al hoe 'n mens tot geloof kom. Maar die Heilige Gees het nie permanent sy woning in ons in die mense gemaak in die Ou Testament soos wat die Heilige Gees nou permanent in ons woon nie. Eers na die uitstorting van die Gees, na die hemelvaart is die Heilige Gees permanent in die harte van die wedergeborenes van die gelowiges. In die Ou Testament het die Heilige Gees vaardig geword oor die mense. Hulle het geprofeteer, hulle kon getuig, hulle kon wonders verrig. Maar die Heilige Gees kon ook weggeneem word. Ons sien dit byvoorbeeld as ek nou so kan dink aan iemand so Saul, koning Saul. En eens profeteer hy en die volgende oomblik uh, sien ons dat hy eintlik God verwerp. Dis die gees wat in die Ou Testament anders werk as in die Nuwe Testament. Mariaannes sê hier is die groot kenmerk van die lam van God. Die Heilige Gees het op hom gebly. Hy het hom gesalf. Hy is die lam van God. Hierdie lam van God is nie net die een wat sondes op hom neem nie, maar hy is die een wat met die Heilige Gees doop. Johannes doop met water. Hy doop met die oog op die gesalfde lam van God. Maar Jesus is die een wat vergifnis van sondes bring. Jesus is die eintlike een wat die Heilige Gees gee. Jesus is die een wat jou red van die finale oordeel. Dis nie Johannes nie, dis Jesus want Jesus doop met die Heilige Gees. Hier praat hy natuurlik van die wedergeboorte. Ons het al reeds vroeër in die vorige verse gelees van die mense wat uit God gebore word wat kan glo. Hulle word kinders van God genoem en dit is waarvan hy hier praat. Dis Jesus Christus wat jou met die Heilige Gees doop sodat jy kan glo. Jesus Christus red en hy doen dit deur die wedergeboorte. Deur die herskepping van ons natuur van ons harte. Nou ek wil jou vandag weer herinner aan hierdie feit. Dalk het jy dit al soveel keer gehoor, maar Jesus Christus is die een wat jou sonde op hom geneem het. Hy is die lam van God wat beloof is vir baie jare. Die Here se skrif is baie baie duidelik. Vir baie jare lank het die Here mense gestuur, profete gestuur om vir die mense gereed te maak dat daar 'n lam van God sal kom, dat iemand sal kom om hulle van hulle sondes te red. En hierdie profeesie het werklik waar geword. Die mense kon Jesus erken. Hy, hulle kon hom erken as die een van wie die profete gepraat het en mag jy dan ook vandag vanuit die profesie raak sien dat hierdie man Jesus Christus is die een wat jou sondes op hom neem. Hy is die een wat vir jou vergifnis bewerk. Hy is die lam van God. Dis hy wat jou met die Heilige Gees doop. Dis hy wat jou red van die finale oordeel. Glo in hom, aanvaar hom, erken hom as die gesalfde van God, die lam van God, die gestuurde een gestuur vir jou, vir jou vergifnis sodat hy die sondeskuld op hom kan neem in jou plek. Kom ons bid dan. Hemelse Vader, vanoggend erken ons weer dat u seun, Jesus Christus, werklik die gesalfde is, terwyl hy op aarde was en die Heilige Gees op hom gebly. Die mense kon hom erken en ons kan hom erken as die beloofde Messias, die Lam van God wat ons sondes op hom neem. Dankie dat u jy, u self so helder en duidelik aan ons bekend maak en u jy, u self aan ons openbaar, dat ons vanuit die woord helder en duidelik kan sien dat Jesus Christus die een is wat met die Heilige Gees doop Hy is die een wat ons verlos en red. Gwe dat hierdie woorde ook in ons hart sal leef vandag. In Jesus naam. Amen.